om die Here se woord met julle te deel en dit bly regtig vir my 'n voorreg om dit te kan doen. En ek het met vandag se preek opnuut weer besef ek het die Here nodig en ek kan niks hiervan sonder hom doen nie. Ek kan niks sê sonder hom nie, ek kan niks dink sonder hom nie en ek kan nie eers praat sonder die Here nie. En terwyl ek en oom Piet bietjie dink oor temas waaroor ons wil preek, dan probeer ons regtig eers tyd by die Here maak daaroor en vir hom vra wat wil hy hê moet ons oor preek. En daarna so gereeld as moontlik kyk ons bietjie na die survey wat ons in die begin van die jaar vir julle uitgestuur het, nê. Daai meningspeiling opname wat dit ook al is. En ons het gevra, gee vir ons temas waaroor julle wil hê ons moet preek. En ek het in hierdie week bietjie weer daarna gaan kyk en 'n paar van die vrae wat mense gevra het my gevang en dis waaroor ek vandag met jou wil praat. Ek gaan begin. Die eerste vraag is hoe om met God te connect. En dit kom net so uit julle opnames uit. Hoe om met God te connect deur middel van gebed. Hoe om te bid. Die praktyk van gebed is ook intersessie. Hoekom moet ek vir ander bid? Wat moet ons bid? Hoe om nader aan God te leef? Wat moet ons doen om ons nader aan God te kry? Help dit regtig om te bid? As God anyway doen wat hy wil en maak gebed enigsins 'n verskil. En alhoewel ek nie by al die antwoorde van hierdie vrae gaan uitkom nie, is dit my begeerte om jou aan te moedig vandag om meer tyd in gebed te spandeer. Ek wil nie vandag vir jou 'n klomp mooi interessante feite gee nie. Ek wil nie jy moet uitstap en dink ek weet iets meer van gebed nie. Ek wil hê jy moet uitstap en sê ek het 'n begeerte om te bid. Dis my hart vir vandag. En die realiteit is, vriende, dat mense, baie mense verskillende opinies en menings het as dit by gebed kom. Wat is gebed nou eintlik? Is gebed 'n leefwyse? Is gebed tyd wat ek by die Here spandeer? Is gebed die goed wat ek vir God sê? Wat is gebed? En ek wil jou vra om saam met te dink daaroor. As ons praat van gebed, wat is dit nou eintlik? Een van die goed wat my die meeste opval as mense die Ou Testament lees, is dit hoe onbeskryflik moeilik dit was om iets so eenvoudig soos om met die Here te praat, hoe moeilik dit was. In die Ou Testament het dit so gewerk dat sekere mense net op sekere tye, as hulle sekere rituele gedoen het, eers dan mag van hulle met God praat, met hom ontmoet. En ons het eenvoudig hierdie onbeskryflike wonderwerk en geskenk om te mag bid, om enige oomblik in God se teenwoordigheid te kan wees. Ons het nie nodig om offers te bring of diere te slag of eers ons sondes eers te bely nie. Ons kan enige tyd by God wees. Onbeskryflike geskenk. En tog is daar is mos nou 'n kansel, hulle Pew Research Center het bevind dat volwassenes wat daagliks bid, in 2007 was daar 58% van mense, Christene wat daagliks gebid het. En dit het gedaal na 2021 slegs 45% van mense. En 'n klomp van dit was nog omdat dit seker COVID ook was, nee. En ek wonder as ons vandag daarna sal kyk hoe hierdie statistiek dalk nog minder sal wees. Crossway het in 'n berig gesê dat net 2% van mense sê hulle is tevrede met hulle gebedslewe. Net 2%. Die res sê hulle het 'n lae tevredenheid. So ek sukkel in my kop om hierdie goed bymekaar te bring. Hoe het ons hierdie onbeskryflike geskenk wat so groot wonderwerk is, dat ek en jy met God kan praat, by hom kan wees, en aan die ander kant doen ons dit nie. Hoe kry ons hierdie goed by mekaar? En ek besef ook dat dit die moeilikste tyd in die geskiedenis is om te bid. Die moeilikste tyd in ons geskiedenis. En geen wonder, ons het al hierdie vrae oor,
oor gebed nie. Gebed is vir baie van ons, soos 'n bekende teoloog gesê het, prayer is just worrying in God's general direction. En ek wonder hoeveel van ons nie so oor gebed voel nie. Dit is maar net om so 'n bietjie bekommerd te wees in God se rigting. En ek besef is 'n moeilike tyd in ons geskiedenis om te bid, omdat daar juis soveel goed is wat ons aandag aftrek. En ek weet, julle weet hierdie goed en dis dalk goed dat jy dit weer hoor, maar een van hierdie goed wat ons aandag aftrek is ons selfoon. Julle, daar word mense betaal. Ek dood ernstig, daar word mense betaal om jou te kry om nog meer tyd op jou foon te spandeer. Daar word apps ontwikkel om letterlik jou te kry om nog meer op jou selfoon te wees. Ons word ingesluk regtig deur ons selfone. En julle wys vingers na kinders en tieners. Ek wil vir jou sê jy's nie so ver agter hulle nie. En weet julle wat lei daaronder? Ons tyd in gebed. Tweede ding, rykdom. Nou gaan jy sê, o nee, ek is nie ryk nie. Net my voete ryk nie. Maar ons leef in 'n era waar daar meer rykdom as ooit tevore is. Daar's soveel mense en selfs soveel lande wat hulle rug op God draai en kies om Mammon te aanbid. Daar's lande waar daar nie enigsins meer Christenskap is nie, want dit gaan te goed met hulle. Hulle het nie regtig meer die Here nodig nie. En ek wonder hoeveel van ons is daar. Tyd nê, ons is besig. Ons lewe is besig en alles is gejaagd. En vir baie van ons, met al die stimuli wat rondom ons is, is gebed ook vir baie van ons, maar net vrek vervelig. En veral ons jonger mense, wat in 'n era groot word, waar die heeltyd konstant beweging is, is dit vir ons moeilik om eenvoudig te gaan sit by die Here. Die volgende ding is tegnologie. Dit het ons wêreld oorgeneem. En ek het nou gesê hoe gebed vir baie van ons vervelig is, en ek het nou Peter het so rukkie terug gesels dat ek wonder of mense ooit nog vervelig is. Want ek onthou as ons 'n ver pad gery het, was dit vir my die vervelendste ding ooit. Want daar was nie 'n tablet om games te speel nie of stories te kyk nie. Ek moes daar sit. Ons moes met die karre cricket speel nê. 'n Wit kar is nou 'n loopie en 'n rooi kar is jy uit en nee. En nou is dit totaal anders. Ek dink in die verlede was jy verveeld om, as jy by 'n rooi robot kom, het jy nou maar gesit en wag, vir die ander mense gekyk. Nou is dit Spotify en programme en podcasts en daai tye in ons lewe wat ons verveeld was, was so ongelooflike oomblikke van gebed. En dit bestaan eenvoudig nie meer. Ek onthou, ons beste vermaak was 'n CD-speler en dan hak die CD-speler. En ek besef net, hoe het tegnologie ons lewe so beïnvloed dat ons nie tyd kry om by die Here te wees nie. En selfs in die kerk. Dis ligte en dis dit en dis dat en dis soveel goed en ons wonder, waar kry ons tyd by God te kan wees? Die laaste ding wat ons aandag aftrek is sinisme, nê. Ons leef in 'n wêreld, ek het al daaroor gepreek ook, wat vir ons dwing om vir ons te sê alles gaan oor jou. En as jy nie kry wat jy wil hê nie, dan glo jy ook nie meer. Maak dit vir ons moeilik om te bid. Nou is die vraag, hoe bid ek met al hierdie goed? Hoe maak ek tyd om by God te wees? Ons wandelteks. Ag, ekskuus, daai is ook 'n goeie, ek moet dit ook net sê. George Feiling het gesê, moenie dink dat jy God benadeel as jy nie bid nie. Jy benadeel net jouself. Ons wandelteks is Lukas 11 vers 1 tot 13. En ek wonder wie van julle so 'n bietjie vroeër ook gaan lees het, nê. Die verhaal voor dit, baie bekende verhaal in Lukas 10 is die verhaal van Martha en Maria. Martha wat
in haar besig wees nie tyd kon kry om by God te wees in sy teenwoordigheid. En dan die hoofstuk daarna kom dit is baie interessant die opskrif onderrig oor gebed. Is dit asof die Here wil sê, hoe in hierdie besig wees, jy as 'n Martha met al hierdie goed wat jou aandag aftrek. Hoe gaan jy by gebed uitkom? Onderrig oor gebed. Ek wil hê ons moet dit saam lees, maar ek wil eers net 'n oomblik stop by Lukas 11 vers 1. Net vers 1 'n oomblik, saam met julle 'n paar gedagtes wissel. Lukas 11 vers 1 begin om te sê, Jesus was ergens op 'n plek besig om te bid. Dis nogal belangrik, ergens op 'n plek. Dan sê hy, toe hy klaar was, wat beteken Jesus het iewers opgehou bid? Nee, sal nou iets meer hieroor sê. Toe hy klaar was, sê een van sy disippels vir hom, Here, leer ons bid. Hierdie is die eerste keer in die hele Bybel waar iemand vir die Here sê, Here, leer my iets. En hierdie disippels kom, hulle vra nie vir die Here, Here, leer ons om brood te breek en vir duisende te gee nie. Here, leer ons wonderwerke doen. Here, leer ons duiwels uitdryf. Here, leer ons preek. Nee, hulle vra, Here, leer ons bid. Dis die vraag. Die enigste vraag wat die disippels vir God vra. En let jy op, hulle vra nie, leer ons hoe om te bid nie, want ek dink nie die manier van bid is altyd vir die Here die belangrikste nie. Of het nou skrif, of het nou dit, of het nou dat is, ek dink nie dis vir die Here die belangrikste nie, maar hulle kom en vra, Here, leer ons bid. En dis interessant, want dis nie asof hierdie disippels nooit gebid het nie, Inteendeel, die teenoorgestelde, hulle was geleer dat gereeld soos hulle reis, moes hulle stop en bid. Stop en bid. Stop en bid. So hulle het geweet van gebed. Maar ek wonder of gebed nie vir hulle meer godsdienstige daad is, liewer as iets anders nie. Ek dink hulle het geleer by hulle ouers oor rympies en hulle het geleer die dominee, die rabbi het vir hulle 'n sekere gebed geleer. En dis maar wat hulle gebid het. En ek dink 'n paar van ons is meer daar as wat ons besef. En tog kom hierdie disippels op 'n plek, hulle weet van gebed en hulle bid, dink ek, gereeld. Hulle sê, Here, leer ons bid. Want ek dink iets van Matteus 15 het vir hulle waar geword. Hierdie volk eer my met hulle mond, maar hulle hart is ver van my af. Toe hulle Jesus sien bid, toe besef hulle, daar is iets wat kort in ons gebed. Daar is iets wat kort in ons lewe, want ons gebed lyk nie so nie. Dit wat ek weet van gebed, en dit wat Jesus doen, is teenoorgestelde. Frederik Morris het gesê dat, dis baie maklik om die Onse Vader uit jou kop te leer. Om dit met jou hart te leer bid, is 'n ander story. Jesus kom en hy leer hierdie ouens bid. Hulle gebed, Here leer ons bid. En ek hoop is jou gebed ook vandag om te sê, Here, leer my bid. Want ek mis dalk iets. Here, leer my bid. Vriende, gebed is eintlik so tipe sambreel term, as jy dit nou maar so kan noem, wat eintlik soveel diepte bevat, en ons kan reekse en reekse oor gebed doen, omdat daar soveel verskillende dele daarin is. En sodra jy dink jy verstaan gebed, soos ek hierdie week weer besef het, dan wil ek saam met John Ortberg sê om te sê, when it comes to prayer, we're all beginners. Want ja, gebed is 'n leefstyl, gebed is om konstant met die Here in gesprek te wees oor alles wat in my lewe gebeur. Maar tog wys Jesus vir ons 'n voorbeeld as dit by gebed kom. Lukas 3:21 sê, en terwyl hy wat Jesus is, staan en bid. Lukas 5:16 sê, maar hy het hom altyd weer in 'n eensame plek afgesonder om daar te bid.
Lukas 6 vers 12, in daardie tyd het Jesus uitgegaan na die berg toe om te bid. Lukas 9:28, hy het vir Petrus en Johannes en Jakobus saamgeneem die berg op om te gaan bid. Dwars deur die Bybel sien ons, Jesus het tyd gemaak om te bid. Om tyd by sy Vader te spandeer. En as jy die Bybel nou gaan lees, die agterkom hy selfs middernag tyd gemaak om te bid, want as dit die tyd was, het Jesus besef, ek moet tyd maak om by my Vader te wees. Hy wat sy hele lewe lang bewus was van God, saam met God gewandel het, kies spesifieke tyd om by die Here te wees. Tyd wat een kant toe gesit word. En die beste manier waarop ek het kan verduidelik, en dis nou sommer 'n gratis huweliksles ook, net om by Jannie ook aan te sluit. So julle wat getroud is, en maak nie saak hoe lank nie, ek en Karleen leef saam, ons is elke dag by mekaar, ons doen alles saam, en toch is het vir my en haar belangrik om elke week 'n date night te hê. Dis nou net hier is die les, julle moet ook een hê, dis belangrik. Tyd by mekaar te spandeer. Nou, hoe werk het? Nou, ons is elke dag saam, ons doen alles saam, ons is by mekaar, en toch is het belangrik om tyd te vat, om nie oor werk te praat nie, om ons self van die een kant toe te sit, om alle goed wat ons aandag aftrek, een kant toe te skuif, intentioneel tyd te maak om by mekaar te wees, om ons liefde sterker te maak, om weer by mekaar se harte uit te kom. So binne in hierdie elke dag se saam leef, is daar tyd wat ons maak om intentioneel, doelbewus, alles wat ons aandag aftrek, een kant toe te skuif, en by mekaar se hart uit te kom. En hierdie weet ek nie of jy dit al ooit gehoor het nie, en daar is dit nou die eerste keer, gebed is soos jou date night met God elke dag. Om te sê, ek wil doelbewus tyd maak om ontslae te raak van alles wat my aandag aftrek, sodat my verhouding met God sterker word, sodat ek weer by God se hart kan uitkom, sodat ek hom beter kan leer ken, nie een keer 'n week nie, elke dag. Filippense 3:8 is my so mooi, en dit is hoekom dit nodig is vir ons om 'n date night te maak, tyd by die Here. Ek weet nou die belangrikste ding, en ek wil net vra of dit die belangrikste ding vir jou is. Nee, die belangrikste ding in my lewe is om Christus Jesus, my Here, te ken. Al die ander dinge beteken niks. Is dit regtig so? Christus is my so belangrik, dat ek al die ander dinge gelos het, ek dink dit is alles gemors. Ek het iets gekry wat baie beter is as daardie dinge. Ek het vir Christus gekry. Filippense 3 vers 10 sê in die Amplified, and this, so that I may know him, experientially becoming more thoroughly acquainted with him. Hoor jy hoe goed is dit? Thoroughly acquainted. En hoe gaan ons dit doen as ons nie tyd maak om by hom te wees nie? Understanding the remarkable wonders of his person more completely. Efesiërs 1 Vers 17 tot 18, die message sê, I ask the God of our Master Jesus Christ, the God of glory, to make you intelligent and discerning in knowing him personally. Dis waarom ons tyd maak by God, sodat ek hom persoonlik dieper kan leer ken. Hier is ook nog iets belangrik, as ek en Karline date night hou, dan is het ook elke week die selle nie, want het hang af wat die begroting toelaat, nee. So, einde van die maand, dan gaan ons groot, en die rest, dan pas ons maar aan by wat die begroting toelaat. En net so wanneer ek tyd by God spandeer, lyk het ook nie altyd dieselfde nie. Partykeer is my tyd by God, ek wat hom aanbid, musiek aansit en hom loof. Partykeer is my gebed by God, tyd wat ek net by hom sit. Partykeer stap ek saam in die tuin, en ek dink aan die Here en ek praat met die Here. Partykeer sit en ek deel net alles wat op my hart is. Partykeer is my date night by die Here net 'n mengsel van al hierdie goed. En soms
Soms is my tyd by die Here soos Moeder Teresa gesê het in 'n onderhoud. Toe die persoon begin deur te vra, as jy bid, wat sê jy vir die Here? Waarop sy antwoord, ek sê niks, ek luister. En die man het 'n vreemde uitdrukking op sy gesig en later vra hy vir haar, as jy bid en jy dan vir die Here luister, wat sê hy vir jou? En sy antwoord, hy sê nie iets nie, hy luister. En sy sien toe die ou word wit in sy gesig en sy sê vir hom, as jy dit nie verstaan nie, sal ek dit nie vir jou kan verduidelik nie. Realiteit is, ek en jy het nodig om tyd te maak vir gebed. En ons, die hartseer van dit alles is, ons bevind ons baie keer op 'n plek waar ons gedwing word om te bid. Ons het in Afrikaanse spreekwoord wat sê, nood leer bid. Wanneer ons uit desperaatheid gedwing word om te bid, omdat ons voel ons het nie meer 'n ander opsie nie. Ek het 'n artikel gelees waar die opskrif sê, there's no atheist in war. Want nood besef, ek kan nie op my eie nie. Wanneer ek op 'n plek in my lewe kom waar ek besef, nou het ek nie meer 'n opsie nie. Abraham Lincoln het gesê in die tyd van die oorlog, I often found myself on my knees out of the simple fact that I had nowhere else to go. Matteus 5:3 sê dit vir my, beskryf hierdie plek in ons lewe so goed as hy sê, gelukkig is die mens wat weet hoe nodig hulle God het. As ons op daardie plek kom waar ons besef hoe nodig ons God het. Die message is baie goed, julle ken het al. You're blessed when you're at the end of your rope. With less of you, there is more of God in His rule. Hierdie plek waar dit voel, dis die einde van die pad. En die realiteit is, wanneer ons op self op daardie plek bevind, en ons bid, is dit God se hart om te antwoord. En as die Here vir ons voorsien vir dit waarvoor ons bid, is my vraag, bly jy nog steeds afhanklik? Of wanneer jy kry waarvoor jy vra, beweeg jy weg en sê, dankie Here, maar nou is ek okay. Ek het gekry wat ek nodig het, nou is ek fine. Dink ons steeds, wanneer dinge goed gaan, wanneer ons nie in storms is nie, wanneer jy dalk op 'n goeie plek in jou lewe is, besef jy nog steeds, ek bly afhanklik van die Here. Kan nie sonder hom nie. Of leef ons in so 'n tyd waar dit vir my voel, veral met tegnologie, ek kan dinge self doen. Ek kan self 'n plan maak. 'n Boer maak 'n plan. Of besef ek ten spyte van my omstandighede, goed of sleg, ek is afhanklik van God. In ons wandelteks word hierdie idee vir my baie goed verduidelik. As jy jou Bybel het, kan jy nou saam met my lees. Ek gaan net vers 5 tot 8. Die opskrif, onderrig oor gebed. Jesus se disippels kom en vra, leer ons bid. Dan lees Jesus dit, vertel Jesus 'n deel van die Onse Vader vir hulle. Dan kom hy in vers 5 en dan vertel hy hierdie gelykenis, of eintlik is dit 'n kontras. Want hy sê nie God is soos hierdie buurman nie, hy sê God is beter as dit. Nee, dit is eintlik 'n kontras. Vers 5, verder sê hy vir hulle, sê nou een van julle het 'n vriend, en jy gaan in die middel van die nag na hom toe, en jy vra, vriend, leen my 'n bietjie 3 brode, want 'n vriend van my wat op reis was, het by my aangekom, en ek het niks om voor te sit nie. En die ander antwoord van binne af, moet my nie lastig val nie, die deur sal gesluit, en ek en my kinders is al in die bed. En ek kan nie opstaan om dit vir jou te gee nie. Dan is dit interessant dat daar die 3 doetjies in ons Bybel is nie. Ek sê vir julle, al sou hy nie opstaan
en dit vir hom gee, omdat hy sy vriend is nie, sal hy tog opstaan en alles vir hom gee wat hy nodig het, omdat hy nie skaam is om aan te hou, vra nie, tot sover, in die woord van die Here. Wil jy met die beeld gegaan in jou kop kry? Hier is een man, hy kry een vriend wat na hom toe kom, en hierdie vriend het niks om te eet nie. En in die Bybelse tyd moet jy besef dat gasvryheid was baie belangrik. Soos iemand by jou kom, was het van jou verwag om vir hom iets te gee. En jy gaan na jou buurman toe, jou vriend, en jy gaan vra vir hom, jy soek asseblief 3 brode, want jy moet hierdie ou kos gee. En ek weet nie, ek onthou toe ons jonger was, bely dit nou sommer, ek was daarom net die kind. Daar kom mense by ons aan, maar dit is nou al aand, en dan wil my ma hulle nie, ons moet vir hulle, hulle moet nie weet, ons is by die huis nie. So dan stuur my ma een van ons en sê, kyk net hierdie venster, of is hulle nog hier? Want dan moet ons doodstil bly in die huis, tot hulle gery het. En ek kry hierdie beeld in hierdie verhaal, dit is hierdie vriend wat net heeltyd vra, ek kort brood, asseblief help, ek kort brood, en hoe daai ou vir die kind stuur en sê, kyk net hierdie venster, is hy al weg. Ek weet, julle maak nou nie so as daar boemelaars kom nie, nee. Julle kyk nou nie of is hy nog daar nie. Maar dan, kyk net, is hy nog daar, is hy al weg. En hoe die ou net bly staan, en net bly sê, ek soek kos, want hy weet, ek het nie 'n ander opsie nie. Jy is my enigste opsie, en hy staan, en hy roep, en hy roep, en hy roep, en hoe die ou uiteindelik besluit, ek gaan nie van hom ontsla raak nie, moet vir hom brood gee. En hierdie beeld van hierdie ou wat by hierdie huis staan, omdat hy nie ander opsie is nie, omdat hy afhanklik is vir brood, dis gebed. Dis om te sê, Here, ek bly staan en roep, en roep, en roep, want ek het nie 'n ander opsie nie. Hy is die enigste een wat vir my kan gee wat ek nodig het. En daarom gaan ek nie loop nie, en ek gaan ander roep, en roep, want ek is van u afhanklik. Baie van ons dink dat gebed is selfdissipline, nee. Dis om 'n wekker te stel van elke dag dieselfde tyd te bid, en dit is dit ook. Maar Paul Miller skryf in sy boek, "You don't need self-discipline to pray continuously. You just constantly need to be poor in spirit." As jy werklik in jou diepste wese besef hoe nodig jy die Here het, sal gebed nie meer net vir jou 'n opsie wees. Owen Carr, en hierdie aanhaling wil ek so graag jy moet onthou, jylle neem altyd so die mooi goed af wat ons op die bord sit, nee. Maar hierdie is iets wat jy moet onthou, en as jy regtig wil, kan jy dit afneem ook. Owen Carr het gesê, die dag wat ek nie bid nie, is 'n dag waarop ek by God gespog het oor my eie krag. Ek wil net vir jou vra, het jy gister gebid? Eergister? Die dag wat ek nie bid nie, is 'n dag waarop ek by God gespog het oor my eie krag. Ek wonder of ons nog leef met dit wat Johannes 15:5 sê. Ek is die wingerdstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, dra baie vrug. Want sonder my kan julle niks doen nie. Leef ons en besef ons dit nog, of het ons so in 'n era van self begin leef? Ek kan self. Ek het hierdie beeld, Piet het om met my gedeel, en ek het gevoel dis so goed dat ek het met julle wil deel. Van geboorte af leer ons om afhanklik te wees van ons ouers, vir alles in ons lewe. Maar soos 'n kind ouer word, dan leer hierdie kind onafhanklikheid. Ouers vier mylpale van hulle kinders. As 'n kind self kan badkamer toe gaan, dan vier hulle dit. As 'n kind self kan eet, dan vier hulle dit. As hy self kan aantrek, self kan fietsry, ouers vier dit as 'n kind onafhanklik kan begin raak. En selfs in ons jong volwasse lewe, dan wil ons so graag ons eie kar hê.
ons eie huis koop, ons eie vrou, nee, goed, ons eie alles. Ek kan self reg maak. Ons kyk self help video's op YouTube. Want ek is onafhanklik. Ek kan self. En weet julle wat gebeur in hierdie proses? Sistematies verleer ons die ding wat vir God die belangrikste is. En dis om te sê, ek wil hê, jy moet van onafhanklikheid beweeg na afhanklikheid. God se begeerte is dat ek en jy van hom vir alles, in alles afhanklik moet wees. In ons hele lewe leer ons wees onafhanklik en ons het daai selfde benadering met God. En God sê, ek wil hê jy moet van my afhanklik wees. Jy moet niks sonder my kan doen nie. Ons moet kom op die plek waar het vir ons so voel. Maar omdat ons so in onafhanklikheid leef, dan word ons soos die Israeliete. Hosea 13:6 sê, toe hulle daarna in 'n vrugbare land kom, was hulle so skape wat hulle knippeldik gevreet het. Hulle het gedink dat hulle my nie meer nodig het nie. Hulle het die rug vir my gedraai asof ek oorbodig was. En vriende en geliefdes, dis die plek waar ons so gereeld onsself bevind wanneer God ons gebede beantwoord. Want hy is 'n liefdevolle Vader wat dit graag doen. Dan kom ons op 'n plek in ons lewe waar ons dink, nou het ons God nie meer nodig. En dis hartseer dat ons net 'n nood bid. Ek hoop en bid vandag dat ons op die plek sal kom van Psalm 143:6 wat sê, ek kan nie sonder u klaarkom nie. Ek roep na u soos 'n dor land, niks is sonder water nie. So kan ek nie sonder u verder lewe nie. Ek wil met 'n gedagte afsluit. Ons laaste twee verse sommer net in ons wandelteks. Lukas 11 vers 9 tot 10. En ek glo julle ken dit goed. Kom Jesus en hy sê, ek sê vir julle, vra en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal kry. Klop, vir julle sal oopgemaak word. Elkeen wat vra ontvang, elkeen wat soek kry en vir elkeen wat klop sal oopgemaak word. Hoor julle Jesus se woorde? Vra, soek, klop. Die Nuwe Lewende Vertaling sê eintlik, hou aan vra, hou aan soek, hou aan klop. En hier is 'n paar van julle wat kleinkinders of kleinkinders het. En as die kind iets graag by jou wil hê, dan vra hy mos net een keer, dan vra hy nooit weer nie. Net, mama, ek soek 'n sweetie, stop. Ek en die kinders sê, ek weet nie hoe dit gaan nie, nee. Maar julle wat kinders het, dit werk nie so nie. Mama, ek soek, mama, ek soek, mama, ek soek, en dan koop jy ook nou maar uiteindelik soos die ou met die brood, sodat jy net kan ophou, nê. Nee. Maar jou aan vra, en jou aan vra, en jou aan vra, totdat jy gekry het. Die vrouens sal ook nou weet, ons as mans, as ons iets soek, kry ons dit baie vinnig, net so. Nee, ons moet soek, en soek, en soek, want ons kry dit nie so maklik nie. Maar ons hou aan, soek. En ek weet, as jylle klop by iemand, dan klop jylle net so. Klaar. Vir al as jy in nood is, net so, een keer aan die deur en is verby. Nee, hoe klop ons? Hallo, help, ek kort. Hallo, dis hoe ons klop. Hou aan vra, hou aan soek, hou aan klop. Want wanneer ek so leef, dan besef ek, ek kan nie sonder die Here nie. Dan moet ek sê, kom in. Hou aan klop. Hou aan soek. Hou aan vra. Want as ons so leef, sê ons vir onsself, ek het die Here nodig. En Jesus kom in hierdie gedeelte in Lukas 11 vers 9, dan sê hy eintlik, as jy nou die Grieks gaan lees, is dit so geskryf dat dit 'n opdrag is.
Dis iets wat jy dalk net moet as jy wil nie. Jesus sê, ek sê vir julle, dis 'n opdrag vir julle en vir ons wat hier sit, hou aan vra. Hou aan bid. Maar dan gaan tye in jou lewe kom waar jy dit nie wil doen nie. Daarom sê ek vir jou, hou aan. Ek sluit af. Ek weet nie waar jy in jou lewe is nie. Ek weet nie wat in jou lewe gebeur nie. Maar die opdrag vanoggend waaraan Jesus ons kom herinner is, hou aan bid. Hy het vir ons gewys deur sy eie lewe hoe belangrik dit is om tyd te maak in gebed. Ek wil lees weer Ouenkar. Die dag wat ek nie bid nie, is 'n dag waarop ek by God gespog het vir my eie krag. Die vraag is of jy nog bid. En as jy nie meer bid nie, het jy dalk op 'n plek gekom waar jy onwetend gesê het, ek het God nie nodig nie. Want vriende, ek bid, omdat ek weet ek het die Here nodig. Ek kan niks sonder hom doen nie. So dalk is dit tyd om 'n bietjie introspeksie in ons eie lewe te doen, om te vra, leef ek nog met daardie diepste wete dat ek God nodig het? Dat jy nie jou kinders sonder God kan grootmaak. Dat jou finansies sonder God nooit sal uitwerk. Leef jy nog in totale afhanklikheid van God, want dan sal ons bid. Kom ons maak ons hoed toe. Here, ek weet dat soveel keer in ons lewe kom ons op 'n plek waar ons ten diepste eintlik nie meer bid nie. En daarom kom bely ons dit. En dankie dat U my vandag weer kom herinner dat ek afhanklik van U moet wees. En wanneer ek dit ten diepste besef, Here, sal die my gebedslewe volg. En Here, ek wil regtig uit my hart uit vra dat vandag nie maar net nog 'n boodskap is en dat ons nou maar net aangaan. Maar dat ons Jesus se voorbeeld sal volg. Ek verklaar, Here, dat elkeen van ons hier het U nodig. Elke dag, in alles. In Jesus' naam. Amen.